Ik hoop jullie het Karel Zoid se eerste video gelijk voor jou. Alsjeblieft, like ons, subscribe. Allerlei lekker dingetjes. Ons kort rijden als je subscribe. Dus ik zit op een volle 9. Misschien kan je nummer 10 wees. Ons gaan nu een van mijn ginseling liedjes doen. Dames en heren. Praat so 'n bietjie oor die conservatieve mensies. Wat ik altijd een backfall oor het. So kom ons spring in die liedje in. 5, 4, 3, 2, 1, go. Sorry my achtersnij, maar ek vat net so 4 lyne op 'n slag en ook wil nie te lank speel hier, want daai irriterende gesiggetjie wat ek so moet insit, wat sy copyright is om ongelukkig nodig, want anders word hy gekopyright. En copyright strikes op YouTube is nogal streng. So, dan sy begin hier om te sê, dames en heren, is u ontevrede, is alles wat mooi is, net in die verlede. Nou, verskoon my, yes, gasserig. Jy sal sien die thema, die hele klimaat van hierdie liedjie sal vir jou wys dat sy praat oor die, weet daai konservatiewe oomies en tannies. So dis kom, ek gaan nie nou daaroor ingaan nie. Maar ja, as jy sê dames en heren, is u ontevrede, is alles wat mooi is net in die verlede, jy ken ons daai oom. Nee. Ja, in my dae het ons nie die gehad. Ons kon nog in die strate geloop het en ons broeke was nie so laag soos julle jeugs in die kakstorie. Toe jy oom 'n laaitie was, was daai hoedjie wat jy gedra het of bicycle wat jy gery het of meisietjie wat jy gehad het of so, was ook verkeerd vir jou ou ooms gewees. Dus ook omdat ik die liedjes so baie like. Maar anyway, kom ons aan. 5, 4, 3, 2, 1, go! Kijk, dan sê sy, is allemaal wat omgee, allang al oorlede, of staar u net vast in u eie ooglede? Nou, sy sing het half uit die oogpunt van 'n jonger, like, soos 'n kind wat praat van, nog moet die groot prente maak, staan u vas in u ooglede, die daai bietjie respek wat sy nog toon, en dan is almal wat omgee al lank al oorlede, met ander woorde terug in wat sy in die begin gesê het van, jy weet, die oom het nou gesê, ja, in die ou dae het ons nog omgegee oor dit en dit en dit, maar hy is nou soos half die laaste, the last stand vir die ou wese en is, of staar u net vas in u eie ooglede. En eindelijk is dit 'n baie goeie speling daar, want as jy vas staar in jou eie ooglede, obviously dit beteken jy loop met oogklap in die lewe, jy kan nie sien wat rondom jou aangaan nie, maar is almal wat omgee klaar oorlede, as jy dood is staar jy ook vas in jou eie ooglede. En ek weet nie hoekom praat ek nou so vinnig nie. Gees van Karel het in my gegaan, asseblief. Karel Zoid, as jy kyk, comment, of net so, thumbs up jykie, die ding gaan op Instagram, comment op Instagram as jy het gelike het, sit het op jou Instagram story, het sal baie vir ons views beteken, en jy werk nou klaar gebedel, kom ons gaan aan. Weet, ek het om nou bietjie lank laat hardloop en in die middel van nergens gestoppie, maar daar was baie instrumentals tussen die probleem van geen inneem, so jy gesien ek dit ook een bietjie kat. Ek is jammer. So dan gaan sy aan om te sê, die realiteite en sleutelbesluite vir die oorlewing in die samelewing. So ja, met ander woorde, die realiteit van die sleutelbesluite vir jou as die ou oomie, sy oorlewing in die samelewing, want die sleutelbesluite word nie meer reg deur jou geneem nie, is dit? Jy is nou, hoe kan ek sê, hoe ouer jy raak, hoe minder relatief raak jy, so
jy neem nie meer die sleutelbesluite vir jou oorlewing in die samelewing nie. So vir ons almal wat 'n bietjie ouer raak, ons moet dit probeer om, ek sal nie sê hou jou jong nie, maar have an open mind oor wat gebeur in nog rondom jou en moenie jouself kleinsnaar neem nie. Kom ons gaan aan. Die video gaan fokker lank wees. Kyk, dit nou weet ek hoekom ek hom daar gestop. Ja, as is hy universiteit ekonomies gestuit en die gaping raak groter, 'n uil op 'n kluit. So, ek weet sy dit seker nie so bedoel nie, maar as ek hoor van die universiteit ekonomiese stuit, dan dink ek aan die proteste op universiteite. Want ons die rooi party het 'n groot deel in dit gehad en dis ook weet as ek nou gehoor van ekonomies gestuit. En die gaping raak groter, 'n uil op 'n kluit. Ek het amper 'n groot doos van myself gemaak op hierdie video. Ek wou 'n uil op 'n kluit met woord vir woord ontleed het. Toe kom ek agter dis 'n Afrikaanse idioom. Google, dankie. Ja, uil op 'n kluit beteken verlore en verleë. So soos wat ek nou net so 'n paar minute terug gesê het, of sekondes terug gesê het, as jy nie saam beweeg of ten minste, hoe kan ek sê, probeer relatief bly en met wat gaan in die wêreld rondom jou aan nie, dan gaan jy uil op 'n kluit raak, verlore en verleë. Die wêreld beweeg aan, maak net seker jy raak nie agter nie. Kom ons gaan aan. Smel die beelde, ons leef in beelde. So al daai trofeetjies en prestasies en jy kan selfs die beelde van eergister ook daar ingooi. Smel dit, dit beteken niks wat daar staan nie. Ons leef in beelde. Kan 'n bietjie sarkasties gebedoel word, met ander woorde, julle dink julle leef in beelde, maar waar is julle regtig? Sy sê presies wat sy bedoel. Hierdie is 'n verskriklike goeie liedjie en 'n mens moet regtig luister. Ek hoop nie die kamera gaan uithardloop nie. Jy gaan by 1, 2, 3, kom. Okay, sorry ek het hom daar gestop. Maar ek sal die hele vers weer oorgaan. Dan sê sy, luister vir die tannie, luister vir die oom. Tannie met die telly en die mikrofoon. Tannie met die antwoord, tannie het 'n droom. Tannie is die skelm en tannie is die room. So ja, onthou jy die klein wat later gesê, luister vir die tannie as die tannie met jou praat. Dis wat sy bedoel, luister vir die tannie, luister vir die oom. Tannie met die telly, tannie met die mikrofoon. Laat my so dink aan daai ou tannies wat by die skool gestaan het en elke liewe kind wat skeef gekyk het of sy hare so 'n bietjie te lank was. Jy weet mos hy tannie met die masjou mee staan. Nee? Reeds hulle. Ja, maar tannie het 'n antwoord, tannie het 'n droom. Met ander woorde, die ou konservatiewe mense wat altyd hulle opinie van wat die beste was vir jou op jou afgedoem het. Tannie is die skelm en tannie is die room. So met ander woorde, sy is die slegste, sy is die beste, sy is alles. En ook sy sal altyd vir jou vertel, ek was ook daar gewees. Jy weet, ek is ook deur dit, maar jy moenie my fout maak nie. Daai. Anyway. Kom ons gaan. 5, 4, 3, 2, 1, go. Sorry. Ek sal hom. As jy sê, ja, soos wat ek gesê het, luister liewe kinders na Tannie se verhaal, want Tannie moes haar toekoms uit die aarde haal. Mamma se kinders van mamma se taal. Kyk links, kyk regs, hou links. So
as jy nou die hele rede gaan sê, sê, luister vir die tannie, luister vir die oom, tannie met die telly en die microfoon, tannie het 'n antwoord, tannie het 'n droom, tannie is die skuim en tannie is die room. Luister liewe kinders na tannie se verhaal, wat tannie moes haar toekoms uit die aarde uithaal. Hoeveel keer moes jy nou dit geluister het? Ja, ons moes gewerk het vir ons eie, ons moes ons eie hoenders plant. En dan die eiers pluk van die boom af. Ons het nie al hierdie met winkel toe gegaan en ons verstaan dit en thank you for the enlightening story, grandma, maar dit is nie meer so nie. Ons het nie vergeet van dit nie. Ons hoef dit net nie meer te doen nie. Dit is die punt van tegnologie wat vorentoe beweeg sodat jy nie meer hoef in die agterplaas te gaan en die koei te gaan melk nie. Jy gaan koop 'n bottel melk. Jy verstaan? En dit is nie 'n slegte ding nie, mense. Dit is die lewe wat aanbeweeg en vorentoe gaan. Ek meen hierso, ek sit met my foon, gaan nie sê wat se foon dit is nie, maar ek sit met my foon, ek het my lirieke voor my, ek speel my musiek, ek alles gaan hier aan. Ek weet as jy dit sleg gebruik, is dit 'n slegte ding, maar dis wanneer die wêreld toe beweeg. Jy kan dit nie stop nie. Anyway, dan sê sy, mamma se kinders van mamma se taal, kyk links, kyk regs, hou links, hou links. So mamma se kinders van mamma se taal, dan word jy is nou maar ingebore in hierdie Afrikaner of whatever jy is leefwyse. So dit is nou maar wie jy is en kyk links, kyk regs, obviously mos nou voordat jy oor die pad gaan en dan hou links, keep left, pass right. Dit is die reël. Dit is waar jy gekraal in die hospitale is dit so, in die gange by die skole is dit so, waar jy gekraal word so skape aan die linkerkant en is net een of twee wat gaan regs gaan en dan blits hulle binne die meneer vas per ongeluk. Anyway, kom ons gaan aan. 5 4 3 2 1 go. Sorry, ek weet, maar sy sing baie van as sy los hier reg vir my en Gappy. Sy sê, soms voel jy skuldig, soms voel jy kwaad, soms voel jy lus om net daaroor te praat. Ouma en oupa wat gesit het op die stoep. Ouma en oupa, gee harde neek jou. Ouma en oupa wat gesit het op die stoep. Ouma en oupa kan nie antwoord as jy roep. Nou, dit is 'n bietjie van 'n meer ernstige deel van die liedjie, wat jy nou nie altyd hoor grappie, ek is jammer. So soms voel jy skuldig, soms voel jy kwaad, soms voel jy lus om net daaroor te praat, dan dink sy, jy weet jy kan nou terugdink aan al die tye wat jy jou miskien jou oupa en jou ouma gesê het, ag. Jy weet, jy praat nou net oor die ou stories, maar dan sit jy terug en dink wanneer hulle nie meer daar is nie dat jy eintlik daai stories mis en jy mis daai persoon wat vir jou sê, "Hey, jy kan nie so lyk as jy uitgaan nie." Kan nie so kerk toe gaan nie. Mens mis dit soms. Ama wat 'n ouma, oupa, pa, ma verloor het. So dit, en dan sê sy, dat jy dink terug aan oor ouma en oupa wat gesit het op die stoep. Ouma en oupa kan nie meer antwoord as jy roep. En dit is omtrent hierso waar die liedjie bietjie draai van. Ek gaan hom terugvat so 'n paar sekondes sodat ons hom mooi kan luister. Kom ons gaan aan. Dan sê sy, liefde is die antwoord, liefde is die droom. Meer gevoel Suid-Afrika, meer gevoel jou troon. Okay, so met ander woorde, liefde is die antwoord, maar liefde is die droom. Dit is nie altyd so maklik om almal net lief te hê. Unconditional, nie wat mense doen 'n paar fakte parige goedjies. En dan meer gevoel Suid-Afrika, meer gevoel jou troon. Sympathie met Suid-Afrika en sympathie met jou wat op jou ou troontjie sit, tannie met jou mushroom haartjies. Jy weet jy wat so sit en almal
is een judge nu die van so die neus uit, jy weet, jy kan net hulle boekoppe sien want jy is so hoogmoedig. Wat ze dan as het sê elke sonnig en sê, het jy gesien? Esmeralda het weer die selle rok aan as laas week kerk toe. Dat dinge gaan seker nie baie goed daar by hulle huisie. Tannie, het jy al gedink Esmeralda het miskien 'n fokke wasmasjien by huis? You pompous stuck up! In elk geval, laaste stukje van die liedjie wat my kamera is besig om in te gee. 5, 4, 3, 2, 1, go! Kijk, so, sy eindig het af deur te sê die probleem van gee en neem, waar sy vroeger in die liedjie gesê het, die probleem van geen inneem. So, daar is een probleem ook met die give and take, want daar word jy altyd dieselfde hoeveelheid gegive as wat daar getake word. Fok is bezig met te bytie. In elk geval, nou, ek praat gewoonlik oor iets heeltemal irrelevant van die video, van die actual musiek, van die actual liedjie af, maar my een nog een seksie vandag gaan oor die konservatiewe mense wees wat mense gereeld pla. So kom ons begin om reg om te sê, en nog een ding, ja, dit is, as jy soos ek is en jy groot geraak in 'n klein dorpie waar die ooms en tannies en die NG Kerk en whatever geloofs afstammeling daar is, die dorp heers, sal jy weet waarvan ek praat. Jy kan nie, ek meen, ek moes na my oupa so toe gegaan het met 400 graden Celsius, met een pokker lang mooi hemp aan, want as die ou man my tattoos gesien het, dan het ek 3 uur lang lecture gekry. Soos wat ek in die rest van die video gesê het. Asseblief, beweeg, ek sê nie, wees een van die ooms en tannies wat jonk en saam met die kinders wil gaan dansie, nee. Maar onthou, toe jy een likeie was, soos wat ek vroeger in die video gesê het, en jy het een nieuwe Twisted Sister, wat sal, ach, jesus, Pieter, en die wat Twisted Sister type gekry, nee, toe was dit ook verban oorals gewees. Dis nou die selle wat gebeur met ons. Ek onthou, uit persoonlijke ervaring uit, toe ek Fokke Polisiekar begin luister het, circa 2004, ek kon hulle nergens live kykie, want oorals waar een feest was, het die conservatives dit ge... Hoe kan ek sê? Hey, shut up! Het die conservatives dit geran en hulle was verbang. Selle toe Jack Parow uitgekom het. Jack Parow, ek onthou, Jack Parow was genooi een jaar gewees vir die... Hy is in een skouspel en toe hoofmeisie, wat sy naam, Duplessis, gesê, nee, ek kan nie sing op die selle verhoog as Jack Parow nie. Asseblief. Wil jy nou eerlik waar vir my sê, dat een paar piekie controversiële lirieke in een liekie gaan allemaal Satan toestuur nie? Kijk mooi daarna, as een oukie, dit gebeur nie rarap in Suid-Afrika nie, maar kijk in Amerika, dan gaan een oukie nie, skie die skool op. Dit is iets om wat een joke, maar dit is die waarheid. Sodra hy man Cradle of Filth of Killshot of Bullet for My Valentine of so iets luister, dan sê, oh, ja nee, dis omdat hy die Satan muziek luister, hy het hom gedruif daarna toe. Maar as hy Yuri Els geluister het, dan sê hy gesê, nee, dit kan nie wees nie, want as hy Yuri Els geluister het, het hy net homself geskiet. Nee, dit is een levenskeese. Hy praat hier van hoeveel die kind geboelie was op skoolie, en toe snap hy nie, nee, dit was sy muziek. Dit was sy influences, die wereld is, jy wat allemaal so judge en, het jy gesien, Primalda se dochter is swanger op 17. Ek het al met my oma gesit en gesels, weet jy wat was die average swangerskap ouderdom back in the day? 16, 15, wat sê jy nou? Anyway, so ons ouwe raak asjeblief, laat ons saam met die tye beweeg, open-minded, nie met oogklappe aan nie. Ok? Lekker dag verder, gesien op lyf, alles wat goed is, gaan uit!